Hallo en welkom hier bij Farm Spice. Ons is vandaag hier bij Sparrex. So, soek jy een parkie vir jou trekker? Sparrex het vir jou daai. Eindelijk is hulle al jare bezig om vir jou parte vir jou trekker te gee. Weet het nog het nie. Binner gaan my bietjie meer vertel van hulle of een internationale footprint en wat kan hulle vir jou bied. Binner, hoe gaan het? Goed, dankie jezelf. Nee, wat? Doodstil rustig. Dinge hardloop. Zeg een vinnig vir my, Sparrex, gee my gus een vinnige overview, precies wie is die maatskappy en wat doen julle? Okay, dankie. Ja, Sparrex is eigenlijk, soos ons wil sê, sleeping giant in die aftermarket part of agri-sector. Is een wereldwijde maatskappy met ons hoofdkantoor in Exeter in Engeland. Ons het een groot warehouse in Frankrijk, wat ons dan wereldwijd distribuut. Hier in Zuid-Afrika zelf het ons drie warehouses om die land. Ons het Johannesburg, ons het Durban wat ons hoofdkantoor is en ons distribution center is en dan ook Kaapstad. Ons het die laatste 12 maanden, toen ons allemaal so rustig gesit met COVID, by die huis regtig werk gedoen daaraan om ons reeks te vergroot in die Suid-Afrikaanse mark. Ons het in Zuid-Afrika nou net so oor die 16.000 parte beskikbaar. So. Ja, ons het 47.000 parte beskikbaar wereldwijd, maar ons vat met maar stuk vir stuk. Ons het regtig ongelooflike oue heritage in ons maatskappy, waar ons oue... Maar wat, as jy, wat beteken oue, want ek het nou geen idee waarvan jy praat nie. So, jy weet, as een product gemanufactured word, obviously is een oue manufacturer nummer 1 van die productielijn af, dan het jy af te maken wat we noem P&A supply. En ons is gelukkig dat wereldwijd het ons supply aan P&A, so baie van die producten wat jy hier vandag sien en in Zuid-Afrika gekoop, is op gemanufactured op OE standaard. So OE is original? Original equipment. Ah, dankie. Okay, ek het hem geweet van die original. Ja, ons het, en ons probeer regtig expand, ons is op een groot drive om nader aan ons boere te kom, om te hoor wat hulle soek van ons af. Ons het een regtig goeie distributie netwerk en customers in Zuid-Afrika. Ons het een ongelooflike sterk website, wat ons allemaal opnooi om op te gaan, www.sparrex.com. Daar kan jy alles van ons sien. Het ons stop daarvan of het ons nie stop daarvan nie, en dan kan jy ons naaste distributor of handelaar skakel of die partner. Nou, sê vir my, hoe lang is julle al in Zuid-Afrika? Ons is so net so oor die 30 jaar al in Zuid-Afrika. So julle kom al nie van vandag af nie? Oh nee, dit is nogal rikkie. Ja, en dit is so'n weer eens, jy sal net een bykie praat oor die heritage wat ons het. Jy weet, ons is een gevestigde brand in Zuid-Afrika en ook wereldwijd. So ons is nie een fly-by-night nie. Ons is nou net rechtig om ons, bezig om ons brand meer prominent te maak aan allemaal, want baie van ons kliënte loop elke dag in een local handelaar in en koop ons product, maar nooit geweet wie Sparrex rechtig is nie. En ons wil mense begin blootstel aan wat alles beskikbaar is. Nou, wat bied julle net so as jy, kom ons noem het, a high level overview, van wat is al die verskillende lyne wat julle dan bied? Ons deel ons besigheid in drie hoofgroepe regtig in. Eerstens is het tractor components, wat al jou traditionele hard tractor parte is, pistons en gaskets en bearings en welse, as wat daarmee saamkom, diesel komponente, dieselpompe. Dan het ons wat ons accessory lyn is. Dis een groot deel van ons besigheid ook, wat van lichte af gaan, LED lichte, safety glasses, ductape selfs, man, dis macht op klomp parte. En dan het ons wearing parts gedeelte, wat soos jy jou blades en al jou combine harvester equipment al daar ook het. So dis die groot drie hoofstukke wat ons het, maar in daar, soos ek sê, was een macht op klomp parte. En letterlik, van elke trekker wat amper al ooit gebouw is, ja, recht deur tot by die nietstes op die oomblik. Ja, ons probeer recht op ons, het was baie, baie sterk in ons trekker tot op 2016. Ons het laas jaar het ons beginne recht op werk in 2016 op nou, die manufacturing. Ons is gelukkig als gevolg van ons global footprint, het ons access op alle trekker data vir alle trekkers verkoop oor die wereld. En ons probeer seker maak dat ons vir ons kliënte kan bied wat in Zuid-Afrika beskikbaar is. En die laaste ding wat ek nou by julle wil wees het, hoe werk julle kwaliteitsbeheer? Jy praat van julle het nou vir OE's en whatever ook al, maar hoe werk julle kwaliteitsbeheer? Hoe weet ek as ek een ding koop wat een Sparrex naam op het, of kom ek stel het so,
Ek staan met twee goeders, hierdie kos wat hierdie ding, né? Ek staan met die, nou kyk ek na die pen en een Sperrix pen en ek kyk na een ander pen. Nou vir my is dit een pen is een pen. Ja. Hoekom moet ek die Sperrix pen koop? Wel, dankie vir die vraag. Weet, ons het een redelike groot R&D center wat in Exeter in die UK sit. So wanneer ons product development doen word, het in die R&D center gedoen word. Wanneer ons van ons fabriek af supply krijg, gaan elke sample testing deur die R&D center om seker te maak dat die produk op spek is wat nodig is. Een van ons groot afdelings in ons besigheid is Spenco, wat ek denk ons ook hier so op een van die stands het. Spenco maak OE komponente, ook vir die OE manufacturers wat ons net oor gepraat het oor P&I. So hulle moet seker maak dat al hulle producte op OE standaarde is en obviously trek ons van die divisie af ook parte. Maar die, en ook van die parte in Suid-Afrika inkom het ons in Durban, het ons quality check en beheerkamer om seker te maak. En ons is ook mens, ons moet ook besef dat daar mag daar partykeer 'n produk deurkom wat ietsie meer fout gaan, maar dis vir Sperrix ook, ons staan ons man wel agter ons produk. Ons is in Suid-Afrika, as 'n kliënt 'n probleem met haar kon sy wegneem, ons het area bestuurders in alle regions om die land, so ons probeer so vinnig as moontlik daai diens weer kan offer, om seker te maak, as die trekker staan, dat hy so vinnig moontlik weer aan die gang kan kom, want nobody's perfect. Ek dink dis die belangrikste ding om te weet dat niemand is perfect nie, maar ons probeer daai kwaliteit handhaaf no matter what. Laaste vraagie. Hierdie hele COVID besigheid, ek weet die ouens praat van gespecialiseerde staal is 'n issue om te kry, daai tipe van goed. Hoe lyk julle voorraadvlakke en hoe lyk die toekoms van die voorraadvlakke? En ek, wat ek wil weet is, hoe doeltreffend moet ek my mechanisasie beplanning doen? Rondom dit, gaan dit 'n risiko wees in die toekoms of is julle alright met julle goede? Ek dink eerlikwaar, ek dink ons is oor daai hump. Ons het in Januarie en Februarie hierdie jaar gesien wat ons supply regtig gedip het as gevolg van wêreld raw material shortages. Enige wat ons hier kan doen is om 'n alternatief te vat om net jou sacrifice quality nie. So die kwaliteit sal altyd daarby wees, maar ek dink wêreldwyd logistieke containers wat nie beskikbaar is nie. Ek dink dat dis, alhoewel het ons in Januarie, Februarie geaffekteer het, ek dink ons gaan weer later hierdie jaar weer sien. Ons allemaal hoor dat ons 'n third wave op pad en dit affekteer. So vir die boer daar buite kan sê ek, doen jy beplanning korrek, weet dat daar gaan materiaal, daar gaan partie wees dat jy net nie beskikbaar gaan kry nie. Jy gaan miskien later kry. Wat ons probeer wel doen is ons vlieg parte in, waar ons kan. Vlieg ons parte in, maar beplanning is ontsettend belangrik, maar dan certainty of COVID, jy kan alles goed beplan, maar as die container nie by die hawe uitkom nie, is out of your control. So beplanning is baie belangrik. Stem 100% saam mee. En dan sê vir my die julle dealer netwerk, jy sê die julle is landswyd, maar is dit dat julle in elke plaaslike dorp omtrent 'n handelaar het? Hoe kry ek daai handelaar? So wat ons wel doen, op ons website sal julle ons kontak besonderhede wel kan kry. Ons sal julle dan, as julle ons kontak, kan ons julle verwys na die handelaar wat naaste aan jou is. Ons het 'n ontsettende goeie footprint en ontsettende goeie customers reg rondom die land, wat ons represent. Ons probeer, ons ongelukkig deel nie met die eindhandel nie, ons deel ons netwerk, maar ons bemark en is daar om die technische support te kan gee op die product. Maar as julle ons op ons webwerf ingaan, julle kan ons e-post kontak en ons sal julle aan die naaste handelaar verwys. Right, so dis banner van Sperrix. So, belangrik, mechanisasiebeplanning in hierdie tyd, ek dink dit is krities. Ek het dit al gesê en ek gaan dit weer sê. Ek dink ons gaan in 'n tyd in wat jy gaan nog steeds alles kan kry, maar jy gaan dan party keer 'n week of twee moet wag om dit te kry. So kyk voor die tyd, goed wat jy weet in plantseisoen gaan breek, daai tipe van dinge. Stok maar klaar bietjie op met dit, bietjie anders as ander jare. Jy gaan nie net so vinnig by die koöperasie in hardloop en die goed kry nie. Maak nie saak wat dit is nie. En dan ja, Sperrix, hulle diens ons al jare en ek het dit nooit geweet nie. So leer ons elke dag iets nets. Dis hierso van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.